Ons dierbare Here Jesus Christus, Hemelvader en Heilige Gees, Heer. Ons wil voor U die driemaal Heilige God vanaand kom neerbuig, Here, en vir U sê, Here, ons is totaal afhanklik van U, Here, in elke liewe facet van ons lewe, Here. En ons wil vooraf voor ons hierdie boodskap gaan begin, wil ons vir U vra dat U ons sal toetree, dat U ons sal nader, Here, en dat U die leermeester in ons midde sal wees. Dat hierdie woord wat gelees gaan word sal lewend maak, nie net swart op wit nie, maar dat het van U af sal kom. En ek wil ook hierdie gemeente voor die voete neerlê en werklik voor U pleit, Here, dat U hulle wel behaaglik sal wees in elke facet, Here, dat U sal voorsien van die kerkraad, van die predikante, Here, tot by die kleinste kind in hierdie gemeente. Ons dink aan die siekelys, dat U ook daar met elke liewe persoon sal wees en 'n getuienis vir U naam sal maak wanneer U hulle uit 'n siek bed uit oprig. Kom bring alles in U groot en heilige naam alleen. Amen. My liewe gemeente, ek wil U uitnooi om vanaand die woord van die Here saam met my oop te maak by 2 Konings hoofstuk 6. 2 Konings hoofstuk 6. En ons gaan daar saam lees vanaf vers 24. Nou, julle sal sien daar die vertalers het nou maar net die perikoop die naam daar gegee, die beleg en wonderbare verlossing van Samaria. Maar ek wil graag vanaand iets doen wat nou nie eintlik die norm is nie. Ek wil net ietsie sê voordat ons met die skriflesing begin, want ek glo dit gaan werklik help om die skriflesing beter te verstaan en dan ook die boodskap wat daarna gaan volg. Want as ons nou hier in vers 24 lees, dan sal ons sien van 'n belering deur Aram, die Arameers, oor die stad Samaria. En die rede hiervoor is, die enigste rede hiervoor is, is dat omdat koning Ben-Hadad wil vir Elisa doodmaak. 'N hele weermag wat hy stuur om een man dood te maak. Nou gewoonlik deur die geskiedenis, as ons dit bestudeer, dan weet ons so belegging, so belering, waaruit dit bestaan het, is dat die volk wat aangeval het, sou hierdie stad omring het. Hulle sou hulle heeltemal afgesny het van die buitewereld af, het totaal vir hulle onmoontlik gemaak het om uit te gaan en nuwe kos en nuwe water in te bring. As oor 'n rivier deur die stad gevloei het, sou hulle self die rivier toegestop het, geherlei het dat hy om die stad vloei of vergiftig het, sodat die mense van binne af moes doodgaan, sodat dit nie nodig was vir hulle om hulle eie manskappe in te stuur en hulle eie mense te verloor nie. Maar dan gaan ons lees van 'n wonderbare verlossing. Maar hierdie verlossing het gekom op die lippe van 4 melaatse manne. En dit is hulle waarop ons gaan fokus, want hierdie melaatse manne het 'n getuienis gebring. En ons gaan hierdie getuienis vanaand gebruik as 'n illustrasie vir hoekom ons ook gaan moet vertel dat Jesus red. Dit is wat ons nou gaan lees. Kom ons lees saam vanaf 2 Konings hoofstuk 6 vanaf vers 24 lees ons. En daarna het Ben-Hadad, die koning van Aram, sy hele leer versamel en opgetrek en Samaria beleer. En daar was 'n groot hongersnood in Samaria, want hulle het dit beleer totdat 'n eselkop 80 sikkels silwer en 'n kwart kap duiwemis 5 sikkels silwer werd was. En terwyl die koning op die muur verbygaan, roep 'n vrou na hom en sê, "Help, heer koning." Maar hy antwoord, "As die Here jou nie help nie, waarvandaan moet ek jou dan help? Van die dorsvloer of van die parskuip?" Verder sê die koning vir haar, "Wat is dit met jou?" En sy antwoord, "Hierdie vrou het vir my gesê, gee jou seun, dat ons hom vandag eet, dan kan ons môre my seun eet." So het ons dan my seun gekook en hom geëet, maar toe ek die volgende dag vir haar sê, "Gee jou seun, dat ons hom eet," het sy haar seun weggesteek. En toe die koning die woorde van die vrou hoor, skeer hy sy klere terwyl hy op die muur verder loop. Die mense het gesien hoe daar 'n roukleed onder op sy liggaam was. En dan slaan ons 'n paar verse oor en ons lees weer verder vanaf hoofstuk 7 vers 1. Toe sê Elisa, "Hoor die woord van die Here. So spreek die Here: Môre omtrent sulke tyd sal 'n maat fynmeel 'n sikkel en 2 mate gars 'n sikkelkos in die poort van Samaria.
Maar die adjudant, op wie se arm die koning geleen het, antwoord die man van God en sê, al maak die Here ook vensters in die hemel, sou dit kan gebeur. En hy sê, kyk, jy sal dit met jou oë sien, maar nie daarvan eet nie. En daar was 4 melaatse manne by die ingang van die poort. Hulle het die een vir die ander gesê, wat bly ons hier totdat ons sterwe? As ons sê, laat ons in die stad ingaan, aangesien daar hongersnood in die stad is, sal ons daar sterwe. En as ons hier bly, sal ons sterwe. Kom dan nou en laat ons oorloop na die laar van die Arameërs. As hulle ons laat lewe, dan bly ons lewe. En as hulle ons doodmaak, dan sterwe ons. En hulle het klaargemaak in die aandskemer om in die laar van die Arameërs in te gaan. Maar toe hulle aan die buitenkant van die laar van die Arameërs kom, was daar niemand nie. Want die Here het die leer van die Arameërs 'n gedruis van waans en 'n gedruis van perde, 'n gedruis van 'n groot leermag laat hoor, sodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die koning van Israel het die konings van die Hittite en die konings van die Egiptenaars teen ons gehuur om ons te oorval. Daarom het hulle in die skemer klaargemaak en gevlug, maar hulle tente en perde en esels, die laar soos dit was, in die steek gelaat, en hulle het vir hul lewe gevlug. En toe daardie melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binne gegaan en geëet en gedrink en haar silwer en goud en klere uit weggeneem en het gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom en 'n ander tent binne gegaan en ook daaruit weggeneem en het gaan begrawe. Toe sê hulle, die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van goeie boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. En hulle het gekom en na die poortwagters van die stad geroep en hulle berig gebring en gesê, ons het by die laar van die Arameërs gekom, maar kyk, daar was niemand en geen mense stem nie, maar net vasgemaakte perde en vasgemaakte esels en tente, net soos dit was. En die poortwagters het geroep en het binne in die huis van die koning vertel. Toe staan die koning in die nag op en sê aan sy dienaars, laat ek julle vertel wat die Arameërs aan ons gedoen het. Hulle weet dat ons honger ly. Daarom het hulle uit die laar getrek om hulle in die veld weg te steek en gesê, as hulle uit die stad uittrek, sal ons hulle lewendig vang en in die stad inkom. Maar een van sy dienaars antwoord en sê, laat hulle dan tog 5 van die perde wat hier oorgebly het neem. Kyk, hulle is soos die hele menigte van Israel wat hier oor is. Kyk, hulle is soos die hele menigte van Israel wat omgekom het. Laat ons die dan stuur en sien. Hulle neem toe 2 strydwaans met perde en die koning het agter die leer van die Arameërs aangestuur en gesê, gaan kyk. En hulle het agter aangegaan tot en hulle het agter hulle aangegaan tot by die Jordaan en kyk, die hele pad was vol klere en voorwerpe wat die Arameërs en hulle oorhaastige vlug weggegooi het. Daarop draai die boodskappers om en deel dit aan die koning mee. Toe gaan die volk uit om die laar van die Arameërs te plunder. En 'n maat fynmeel het 'n sikkel gekos en 2 mate gars 'n sikkel, volgens die woord van die Here. Net tot daar in die onfeilbare woord van die Here. Nou ek wil graag net weer een versie onder julle aandag bring. Dit is 2 Konings hoofstuk 7 vers 10. Waar ons hierdie woorde lees, en hulle het gekom en na die poortwagters van die stad geroep en aan hulle berig gebring. Hierdie melaatse manne kom na die poortwagters op die muur van Samaria en hulle roep na hulle en ons bring en hulle bring vir hulle 'n goeie berig. En uit dit uit die tema van vanaand se boodskap is die melaatse manne se getuienis. Die melaatse manne se getuienis. Ons moet nou eers 'n bietjie teruggaan na die begin van hierdie verhaal toe, na die begin van die gedeelte waarvan ons hier gelees het. Hierdie hongersnood waarvan ons gelees het, was so groot in Samaria, dat die byna vleeslose kop van 'n esel vir 80 silverstukke verkoop was. As ons dit terugwerk na randwaarde vandag toe, dan is dit omtrent R1,500 wat daai mense betaal het vir die vleeslose kop van 'n donkie. Ek het net so by myself gedink toe ek hierdie statistiek sien, dat dit is 'n prysie waarvoor ek baie gelukkig sal wees om een van my skape voor te kan verkoop. Duiwemis
was vir 5 sikkels silwer verkoop. Hulle was afgesny, maar hulle kon nog duwe oorvlieg en hulle het nou, ons noem hulle mis uit die lug laat vaar en hulle dit by mekaar gemaak en selfs dit verkoop vir voedsel om te eet. Maar dan, daai griesame verhaal wat ons gelees het van sommige vrouens wat so ver gegaan het as om hulle eie kinders te neem en hulle te kook en te eet. Hierdie hele stad van Samaria is oorskadu met 'n droewige doodswolk, totdat daar skielik uit die mond van 4 melaatse manne 'n boodskap van redding gekom het, 'n boodskap van hoop uit die lippe van hierdie melaatse manne. Dit was God se evangelie. Die woord evangelie beteken net dood eenvoudig goeie nuus. Dit was God se goeie nuus aan die verlore mense binne hierdie stad, dat hulle hoef nie te sterf nie. Daar is verlossing bewerk. Hulle sal nog 'n dag sien. Maar toe twyfel hulle daarin. Net so is dit ook. Wie sou kon hierdie gerug glo? Hoe kon dit plaasgevind het? Het hulle gevra. Maar hierdie boodskap van verlossing was nie verstaanbaar aanvanklik vir hulle gewees het nie, maar hulle moes net uitgaan om daaraan deel te neem. En so ook is dit ook met die evangelie van redding in Here Jesus Christus. Glo en jy sal gered word. Baie keer val mense vas in die gat van die evangelie klink te eenvoudig. Die verlossingsplan wat die Here vir die mens uitgewerk het, klink te eenvoudig. Glo net en jy sal gered word. Maar hier in 2 Konings hoofstuk 6 en 7 vind ons nou 'n stad in 'n totaal verlore toestand met 4 melaatse manne wat hierdie goeie boodskap bring en ons gaan nou hulle gebruik as illustrasie vir hoekom ons die goeie nuus moet gaan verkondig. Kom ons begin te kyk wat het hierdie melaatse manne gedoen en hoe dit vir ons 'n illustrasie is. Nou dit alles het begin by hierdie 4 melaatse manne se begin toestand. Dit is punt nommer 1 van vanaand se boodskap. Die melaatse manne se doemwaardige begin toestand. Hulle doemwaardige begin toestand. Vers 3 lees ons hierdie woorde. Daar was 4 melaatse manne by die ingang van die poort. Hierdie 4 melaatse manne vind hulle self nou tussen 'n klip en 'n harde plek. Sou hulle binne die stad ingaan, sou hulle sterwe. Sou hulle van daar waar hulle buite die mure rondloop, oorstap na die Arameërs toe, sal hulle sterwe. As hulle bly waar hulle is, sal hulle sterwe. Hulle begin toestand is doemwaardig. Hulle is buite die stad Samaria, maar nog steeds binne dieselfde belering van die Arameërs. Hulle was self totaal verlore. Nou net so, weet elkeen van ons wat hier sit vanaand met 'n getuienis van redding, 'n getuienis dat die Here jou siel uit genade gered het, as jy wel een het, dan weet ons dat ons was self ook op 'n stadium totaal verlore gewees. Ons het gehad wat ons kon noem, wat 'n evangelis wat onlangs by die kweekskool opgetree het genoem het, ons BC days. Hy het gesê ons before Christ days, voordat ons wedergebore was. 'n Tyd wanneer ons nog nie die Here Jesus aangeneem het nie. 'n Tyd wanneer ons ongered was. Dit is moeilik vir mense wat ongered is om dit te hoor, en vir geredde mense is dit moeilik om dit te hoor, want hulle wil van daai lewe vergeet, hulle wil van daai tydperk vergeet. Maar ek is seker of van, as jy weet dat jy weer, dan kan jy dink aan daai toestand en daai tydperk in die lewe. Hierdie melaatse manne se begin toestand was dieselfde gewees as die mense binne die stad. Hulle was in dieselfde hongersnood, met niks om te eet en te drink nie. En net so weet ons dat elkeen van ons was ook op 'n stadium met niks om te eet of te drink nie. Ons was sonder die lewende water en ons was sonder die brood van die lewe wat afkomstig is van Here Jesus Christus. Johannes 4 vers 14 sê die Here Jesus vir ons: "Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe." En dan Johannes 6 vers 35 sê Jesus: "Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie." Soos wat die mense in hierdie hongersnood was, sonder brood, sonder water, net so was elkeen van ons ook, sonder hierdie lewende water en die brood van die lewe van die Here Jesus Christus. En verder in hierdie illustrasie van hierdie 4 melaatse manne, sien ons dat dit behels ook ons tweede gedagte vanaand,
is die melaatse manne se intense besef van hulle verlorenheid, hulle besef van hulle doemwaardigheid. Vers 3 sê vir ons verder, nou was 4 melaatse manne by die ingang van die poort, en hulle het een vir die ander gesê, wat bly ons hier totdat ons sterwe? En dan na julle verhaal waaraan nagevolg het, van as hulle soen toe gaan, sou hulle sterwe, en as hulle hier bly, sou hulle sterwe. Hulle was vroeger heel tevrede, om net daar waar hulle buiten die mure gesit het, net daar te bly sit, en wat ook al hulle pad sou kruis, dit te vat, soos waar het kom. Maar nou, besef hulle, as hulle in hierdie toestand gaan bly sit, sal dit sekerlik lei na hulle dood toe. En nou is hulle gereed om enigiets te doen, indien wel dit sal help, sodat hulle gered kan word. Nou net so, vir die verlore sondaar, wat besef hy is verlore, vir hom is verlossing van sonde nooit ver weg nie, as hy daarna soek, soos wat hierdie melaatse manne begin soek het. Ek dink aan die tronkbewaarder van Handelinge 16, wat voor Paulus hulle neergeval het en tot hom uitgeroep het, tot Paulus hulle uitgeroep het en gesê het, meneere, wat moet ek doen om gered te word? En Paulus en Silas hierdie tronkbewaarder antwoord in Handelinge 16, glo in Here Jesus Christus en jy sal gered word. Verlossing is nooit ver van die wat daarna op soek is nie. Maar hy Comfort, die persoon achter the way of the master evangelisasie metode, ek weet een paar van u het het gedoen onder om Arno se leiding, hy het een stelling wat hy gemaakt het in die opleiding model, waar hy sê, die boodskap van redding, die genadige redding in hier Jesus Christus, beteken niks vir een sondaar, as hy nie besef, hy het dit nodig nie. Daarom is verlossing altyd naby aan iemand wat besef hy is verloor, en wat op soek is om verlos te word van sy sonde toestand. Maar in hierdie soektog sien ons volgende, ons derde gedagte vanavond, is die melaatse manne se vreugdevolle ontdekking, hulle vreugdevolle ontdekking. Vers 5 staan daar, en hulle het klaar gemaak in die aandskemer, om in die laar van die Arameërs in te gaan, maar toe hulle aan die buitenkant van die laar van die Arameërs kom, was daar niemand nie. Hierdie melaatse manne ontdek, daar was niemand nie. Hulle maak 'n vreugdevolle ontdekking, dat hulle is nou verlos. Ek kan sommer net sien in my gedagte waar wat hierdie 4 melaatse manne daai besluit neem en dan begin hulle oor te stap weg van die muur van Samaria af na die laar van die Arameërs toe met alle vrees vir hulle lewe, maar met alle hoop vir verlossing. En dan wat 'n vreugdevolle ontdekking moes dit nie vir hulle gewees het om te besef daar is verlossing bewerk nie. Maar dan wil ek vir julle werklik uitwys en jy moet oplet, dit was die Here alleen wat verlos het. Die Here alleen het hierdie wonderdaad bewerk. Net soos wat die Here Jesus Christus se bloed die enigste weg is tot redding, het die Here hier alleen verlossing bewerk. Vers 6 sê vir ons, begin so, want die Here het. Vers 6 begin nie, Elisa het geprofeteer en toe is die stad vry nie. Vers 6 begin nie met, die Israel het hulle weermag uitgestuur en die Arameërs oorwin en hulle is verlos nie. Hy begin met die woorde, want die Here het. Die leer van die Arameërs, 'n gedruis van waans en 'n gedruis van perde, 'n gedruis van 'n groot leermag laat hoor, sodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die koning van Israel en die koning van die Hittite en die konings van die Egiptenaars teen ons gehier om ons te oorval. En as jy wonder waar hierdie gedruis vandaan kom, wat hulle gehoor het, jy kan dit gaan opsoek in die vorige hoofstuk. As 'n mens kyk na wat Elisa vir sy diensknegt gewys het, toe hy vir die dienst, as gebid het oor die Here, dat die Here hierdie diensknegt van hom sy oë moet open, het hy 'n engelelaar van perde rondom gesien. En die Here het dit so beskik, dat die Arameërs hierdie gedruis van waans laat hoor het, laat hulle nou uiteindelik gevlug het. Maar net so, so wat hierdie melaatse man hierdie vreugdevolle ontdekking gemaak het, so sal iemand wat verlang na redding en ernstig daarna soek, wat soos die pilgrimsprouwekers die groot las op sy skouers gedra het en uiteindelik afkom, sal hy 'n vreugdevolle blydskap hê wanneer hy weet dat hy weet dat hy is nou verlos, dat hy het dit gevind. Met 'n almagtige ingryping van die Here af kan hierdie melaatse manne weet dat hulle weet hulle is verlos, dat hulle sal lewe om nog 'n dag te sien. Die gevoel van onsekerheid het al vele, vele mense in die verlede gedryf na om die Here te soek om verlossing te ontvang. Dit los nie 'n persoon nie. Maar
Die volgende gedagte tree haar hartseer draai in hierdie verhaal in. Op hierdie hoogtepunt van verlossing sien ons 'n laagtepunt in hierdie melaatse manne. Ons vierde gedagte vanaand is die melaatse manne se selfsugtige gedrag. Die melaatse manne se selfsugtige gedrag. Vers 8 lees ons hierdie woorde en toe daardie melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binne gegaan en geëet en gedrink en daar silwer en goud en klere uit weggeneem en het hulle toe geneem na Samaria toe vir hulle om ook verlos te word van hulle hongersnood. Daar sal staan, hulle het dit weggeneem en dit gaan begrawe. Hulle hou dit vir hulle self. Daarna het hulle teruggekom in 'n ander tent binne gegaan en ook daaruit weggeneem om dit nou Samaria toe te vat. Nog steeds nie. Hulle het dit gaan begrawe. Hulle selfsugtige gedrag. Hulle het geëet en gedrink. Hulle het vir hulle self skatte gaan wegsteek. Die oomblik na hulle verlossing was hulle nog heeltemal emosieloos oor die redding van ander mense. Totaal genadeloos oor die hongersnood van die mense in die stad Samaria. Hierdie groot genadige redding van Here Jesus Christus het nog nie verder gekom as hierdie melaatse manne se eie persoonlike lewe. En hulle het alles net vir hulle self gehou, uit selfsug, asof hierdie hemelgestuurde verlossing net vir hulle self was. En vandag is daar ongelukkig net so baie Christene wat nooit verder kom as hierdie eerste ervaring van eet en drink en wegsteek en hou dit vir myself en vertel niemand daarvan nie, alles vir jouself en niks vir ander rondom ons nie. So besig, so gemaklik om net om te sien vir ons eie plesier dat ons vergeet van die verlore gaande wêreld daar buite. Dat soveel mense nog ongered is. Die toestand van hierdie wêreld vandag, geliewe gemeente, is nie as gevolg van demoniese aktiwiteite en sulke tipe goed nie. Die toestand van hierdie wêreld vandag is omdat die wêreld daar buite ongered is. Want ons hou die goeie nuus vir onsself. Ons sal baie maklik as ons in die winkels kom en ons staan daar in die rye en dan stamp iemand ons so met 'n skouer of ons staan by binnelandse sake en iemand druk in, dan sal ons baie vinnig vir onsself sê, vir so ongeskikte persoon sal ek nooit iets goeds ooit in my lewe doen nie. In plaas daarvan om net daai persoon se verlorenheid raak te sien. Ek dink so by myself, en ons sit ook nou vanaand ook met load shedding. Ons krag het by die kweekskool vandag 12 uur afgegaan en nooit aangekom nie. Dan dink ek het by myself, in watse toestand sal hierdie land wees? Hoeveel beter sal dit nie wees nie, as die beheerraad van Eskom wedergebore, geesvervulde kinders van die Here is? As ons president, wedergebore, geesvervulde kind van die Here is. Dit sal soveel beter gaan in hierdie land. Ons kan nie die brood van die lewe en die lewende water vir onsself hou, self heeltyd net wil eet en drink terwyl die mense daar buite besig is om te sterf weens 'n hongersnood, weens 'n tekort aan die Here Jesus Christus nie. Daarom behoort die melaatse manne se volgende optrede ons geweldig aan te spreek, maar ook ons geweldig aan te moedig. Ons vyfde gedagte vanaand is die melaatse manne se genadige oorweging, hulle genadige oorweging. Vers 9, die kruks van hierdie hele perikoop wat ons gelees het, staan daar, toe sê hulle die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van goeie boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. Hierdie vier melaatse manne het binne 'n paar uur het hulle twee goed besef, twee ontwakings gehad in hulle lewe. Die eerste is, hulle het besef wat was hulle eie behoefte aan verlossing. Hulle het gaan soek en hulle het gevind. En die tweede wat hulle toe besef het is die verlorenheid van ander mense, die behoefte van ander mense dat ander ook wil verlos word van dieselfde toestand waarin hulle was. Ek sien ook net sommer hoe in my gedagte wêreld hoe hierdie melaatse manne terwyl hulle besig was om hulle mond vol kos te prop en water te drink en koeldrank of wat ook al daar was, begin een so oor sy skouer te loer en hy kyk vir die stad Samaria terwyl die res besig is om gate te grou en dit wat hulle weggeneem het te begrawe en hy loer so oor sy skouer en hy kyk na die stad Samaria wat in pyn lê, die rookdampe wat daar uittrek en hy begin 'n genadige oorweging in sy hart te koester vir die mense binne die stad, vir die verlorenheid daar binne, dat hy omdraai en dan sê hy,
vir sy vriende. Ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van goeie boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, dat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. 'N Kind van die Here het presies dieselfde verantwoordelikheid. Ons het 'n verantwoordelikheid om self te eet en te drink. Ek wil dit nou nie so uitbeeld nie. Hierdie is wat ons moet eet en drink. Ons moet meer en meer deel word van die Here Jesus, meer en meer soos hy word, meer en meer gelykvormig word aan hom. Maar ons moet ander gaan vertel dat Jesus red. Ons moet 'n sielelas hê vir ander mense in 'n verlore toestand. Matteus 28 vers 19, dit was die laaste opdrag aan die disippels, maar dit was die eerste opdrag aan die kerk gewees, sê vir ons, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Markus se weergawe in Markus 16 vers 15, sê die Here Jesus, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hierdie hemelvaart opdrag is 'n opdrag wat gehoorsaam moet word. En ongehoorsaamheid aan 'n opdrag van die Here is 'n sonde. En as kinders van die Here moet ons daarna strewe om alle sondes uit ons lewens uit te drywe. Soos in Samaria, so rondom ons is daar baie mense wat vergaan weens 'n gebrek aan kennis wat ons besit. Elke liewe Christen het 'n roeping om sy lewe om siele te wen vir Jesus. Dit kom nie op die dominee alleen nie. Kom nie op sendeling alleen nie. Elke liewe kind van die Here het 'n roeping om te gaan en vertel dat Jesus red. Ons moet 'n honger hê in ons harte om vir ander mense te gaan vertel dat daar 'n grootte God. Ons moet 'n honger hê om vir ander mense te gaan vertel van wat die God vir my gedoen het in my lewe. En dan laastens sien ons in ons 6de gedagte vanaand is die melaatse manne se suksesvolle getuienis. Hulle suksesvolle getuienis. Vers 10 en vers 11 sê vir ons, en hulle het gekom en na die poortwagters van die stad geroep en aan hulle berig gebring en gesê, ons het by die laar van die arameërs gekom, maar kyk, daar was niemand nie en geen mensestem nie, maar net vasgemaakte perde en vasgemaakte esels, net soos dit was. In vers 11, en die poortwagters het geroep en het binnenin die huis van die koning vertel. Nou weet ons ook, daar was ons nou maar bietjie twyfel gewees in die mense binne die stad Samaria, maar alles het toe teen goede meegewerk. Want in vers 16 lees ons, toe gaan die volk uit om die laar van die armeers te plunder en 'n maat fynmeel het 'n sikkel gekos en 2 mate gars 'n sikkel, volgens die woord van die Here. Hierdie melaatse manne, hierdie 4 melaatse manne wat uitgewerp was uit die samelewing uit, wat ander mense nie naby aan hulle wou kom nie, hulle teruggekom met die goeie nuus en eenvoudig net vertel dat daar is verlossing bewerk, daar is 'n groot daad bewerk. En alhoewel hulle eers getwyfel het, soos ek gesê het, het alles ten goede meegewerk. Elke liewe persoon binne die stad Samaria kon deelneem aan die verlossing waar Here Jesus gewerk het. Die goeie nuus wat die melaatse manne verkondig het, is net soos die goeie nuus van Jesus Christus aan die verlore gaande wêreld, wat die verlore gaande wêreld so nodig het. En ons moet dit net gaan vertel. Ons is nie die een wat red nie. Nooit moet ons dink ons is die een wat red nie. God bly die een wat red. Ek dink aan daai vers in Korintiërs wat sê Paulus het geplant, Apollos het nat gemaak, maar die Here het laat groei. U kom dalk by 'n persoon en evangeliseer hom vir die eerste keer. Die heel eerste keer hoor hy die goeie nuus. Dan is u Paulus wat die saadjie geplant het. Hy gaan weg, hy's dalk nog nie gered of wedergebore nie. Dan kom maar 'n ander persoon verby en hy evangeliseer hom weer. Dan is hy soos Apollos wat die saadjie nat maak. Maar die versie gaan verder, maar die Here laat groei. Dit is die Here wat red. Ons kan nog steeds net vertel. Dis al wat ons doen. Ek wil u ook neem na Esegiel se roeping toe. Waar die Here spesifiek vir Esegiel gesê het, hy moet net gaan om te vertel. Maak nie saak of hulle nou luister of nie, hy moet net gaan vertel. Esegiel 2 vers 3 sê die Here, mensekind, ek stuur jou na die kinders van Israel en jy moet vir hulle sê, so spreek die Here, maar of hulle nou luister of nie, want hulle is 'n wederstrewige volk. Ek voel ons kan baie keer dieselfde sê oor ons Afrikaner kultuur wat ons het. Ons is ook maar 'n hardkoppige wederstrewige volk, maar ons moet hulle nou vertel of hulle nou al luister of nie.
Jy moet hulle my woorde verkondig, vers 7, of hulle nou al luister of nie, want hulle is wederstrewig. Al wat die Here verwag is, dat ons net moet gaan vertel. En hom altyd vasthou, en hom altyd vertrou, dat hy sal hierdie dieper werk in die ongeredde se hart doen. Ons weet nie wanneer ons by iemand in die straat loop, of het miskien daai persoon se laaste geleentheid is, waar die Here tot hom wil roep en hom wil aanneem. En dan kan ons soos daai melaatse manne selfsugtig wegstap nie. Ons moet vertel dat Jesus red. Ek wil nie net los met hierdie vier melaatse manne, waarvan ons gelees het in 2 Konings hoofstuk 7 nie. Ek wil nie ook los met praktiese raad. Ek voel nie altyd het is reg om net te sê, jy moet, maar jy sê nie hoe nie. Ek wil net kortweg, net vir jy noem, daar is vier baie bekende evangelisasie methodes, vier baie bekende raamwerke, daar is meer, maar hierdie vier werk die beste. Nou die eerste een, ek wil jy aanmoedig om ten minste net een van hulle te gaan leer, sodat jy meer effektief, meer eenvoudig aan 'n verlore sonder die evangelie kan verkondig, dat jy kan verstaan. Die heel eerste is die EJ3, en ek seker of van baie van jy ken dit. Dit was jare terug deurgeloop deur die EG Kerk, en het is ook tyd om dit weer terug te bring. Daai intreevraag van, as jy vandag sou sterf, het jy die sekerheid dat jy sal die ewige lewe hê? Daai sekerheidsvraag los niemand nie. Die EJ3 is geweldig goed wanneer jy huisbesoek doen, wanneer jy in die persoon se huis kan inkom. Tweede metode was net 'n paar maande gelede hier in die kerk gedoen. Dit is the way of the master. En soos julle weet, hy is in Afrikaans beskikbaar en hy werk geweldig goed wanneer jy met 'n vreemdeling op straat te doen het. En die latere vlakke van way of the master is ook baie goed vir ateëës. En 'n derde enetjie wat ek vir jou ook wil noem is Creation to Christ. Nou, daar is ook Afrikaanse een beskikbaar, maar dis wanneer ons die skepingsverhale daar heel aan die begin van Genesis 1 gebruik om vir 'n persoon te vertel hoe Adam en Eva gesondig en hoe die hele mensdom nou vanuit hulle gebore word en hierdie selfe sonde dra tot op Here Jesus Christus waar die verlossing bewerk is. Maar dan die heel laaste metode, so die vierde een is my pinkie, is die kleinste een, want dit is die maklikste een. Dit is jou eie persoonlike getuienis, om jou eie getuienis aan mense te vertel. En ek glo jou eie persoonlike getuienis werk die beste vir jou familie, vir jou familielede, vir jou vriende. Die getuienis as kind van die Here is 'n struikelblok vir jou familie om oor te klim voordat hulle in die hel gaan opeindig. Maar as ons nou saamvat wat ons van hierdie melaatse manne gesê het tot dusver vanaand, het ons gesien nommer 1, dit was hulle doemwaardige begintoestand, soos wat elke kind van die Here ook maar net op 'n stadium verlore was, wat elke mens verlore gebore word. Tweedens het ons gekyk na hulle besef van hierdie verlorenheid, hulle besef van hulle doemwaardigheid, wat elke persoon wat gered geword het, op 'n stadium dit moes besef het. Ek het vanavond ook net weer eens aangeding, as ons van die kweekskool af hiernatoe ry, dan ry ons elke keer verby die plek waar ek daai besef gehad het, en ek wil nooit hê dat die gedagte moet vervlou dat ek daar besef het, ek is 'n sondaar, dat ek het die Here Jesus nodig nie. In die derde plek het ons gekyk na hierdie melaatse manne se vreugdevolle ontdekking, daai blydskap van waar jy nou besef, maar ek is nou gered, ek weet dat ek weet, ek het die goddelike natuur ontvang, ek weet dat ek weet, ek is weer gebore. Maar toe sien ons daai griesame verhaal waar die draai ingetree het in die verhaal, waar die melaatse manne besig was met hulle selfsugtige vergryp, hulle selfsugtige gedrag. En dit is maklik vir 'n kind van Here om in daai groef te val, van alles vir jouself. Ons hou alles vir onsself. Ons kom net kerk toe op Sondag en dan Maandag tot Saterdag hou ons net alles vir onsself. Niks vir ander mense nie, geen siele las nie. Nou in die vyfde plek het ons gekyk na hulle genadige oorweging. Wanneer ons op die punt uitkom waar ons begin te dink aan die verlore gaande wêreld daar buite. Wanneer ons begin 'n siele las ontwikkel. En laastens het ons gekyk na hulle suksesvolle getuienis, waar ons mekaar gesê het, ons kan net gaan vertel, want het is die Here Jesus wat red. En op die Heer Prinsloo, het is nou nie die mooie jong een wat daar sit nie, het is sy pa wat bietjie gryser is, het een keer hierdie gekoteer, hy sê, ons het net hierdie lewe nou, om te gaan vertel dat Jesus red. Wanneer ons in die hemel kom, gaan dit nie meer nodig wees nie, want allemaal daar gaan kinders van die Here wees, so daarom kan ons nie meer dan vertel dat Jesus red nie. Ons het net die lewe nou. En as ons kyk na die tydsduur van ewigheid, dan is hierdie begintydjie wat ons lewe hierso op aarde is, eintlik maar min om dit op te offer
vir die Here om siele wenners te wees vir die Here Jesus Christus. Ek wil u vanaand elkeen van u uitdaag, as jy by daai deur of by daai deur uitstap, straat raak taaitjies aan al die kante om een te neem en om uitselfsig nie vir jouself te hou nie, om hom te vat en iewers in hierdie week vir 'n persoon te gee en vir hom net te vra, is jy seker dat as jy vandag sou sterwe, hierdie ewige lewe kan beërf, dat ons siele wenners kan word vir die Here, dat ons vissers van mense sal word vir die Here Jesus Christus. Dat ons nie eendag as ons in die hemel kom die lied sal sing, of wat ons nie nou in ons harte sal sing, moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Here ontmoet, nie een siel gelei na Jesus, niks geoffer aan sy voet. Amen. Ons dierbare Here Jesus Christus, as ons ook maar net terugdink aan die dae wat ons sonder U was, wat ons harte hard en verhard was, wat ons nie U gehaat het as ons persoonlike verlosser en saligmaker, Here, dan is dit 'n tyd wat ons nooit weer wil hê nie. Ons wil nooit weer die gevoel van onsekerheid hê nie. En ons dankie vir die verlossing wat U jare gelede aan die kruis bewerk het, Here, dat U uit liefde vir ons 'n versoeningsplan bewerk het. Here, maar is die gebed van my hart vanaand, dat U elkeen van ons se harte sal opwerk, dat U vir ons 'n siele las sal gee om die verlore gaande wêreld te aanskou deur U oë, met U liefde, dat U hulle wil red, en dat ons vir U 'n spreekbuis, dat ons vir U lewende hande en voete kan wees, wat hierdie blye boodskap sal kan uitdra, Here. Ek bid dat U altyd vir ons die woorde op ons lippe ook sal plaas, wanneer ons dit doen, Here, en dat U ook daardeur verheerlik mag word, wanneer 'n siel hierdie groot daad van wedergeboorte, regverdigmaking, deelagtig kan word. Kom bid dit alles in U groot en heilige naam alleen. Amen.